Goeiedag. Vandag wil ek julle vertel van ons kerwer. Nou hierdie kerwer is spesiaal gemaak vir plastiek recycling, herwinning van plastiek bottels. Dis 'n nuwe reeks wat Japs ontwikkel het om vir die plastiekindustrie dus 'n masjien te kan gee wat kan kerf of opsny in klein stukkies. Dis 'n fris masjien hierdie, soos jy kan sien. Hy's baie sterk gebou, want ons doen plastiek bottels. En die bottels word dan opgekerf. In hierdie grootte. Dis omtrent 'n 6 by 6 mm. Ons doen kleiner modelle ook. Maar hierdie is die groot model. Kapasiteit van hierdie ene moet ons nog finaal bepaal sodra ons 'n mooi produksielyn het vir een of ander van julle wat dit wil hê.